Dis my so lekker om saam met jou, die eregas en Beefmaster te kan kuier. Hierdie is een van vele kuiers waarna jy kan uitsien. Ons gaan gesels oor verskillende disse en hoe om kwaliteit vleis op 'n gemaklike en 'n vinnige manier te bekom en ook voor te berei. In vandag se gejaag het Beefmaster dit vir my en vir jou baie makliker gemaak om vinnig en gemaklik hoë gehalte disse te kan voorberei vir jou gesin, jou familie en jou vriende. So as jy soos ek is en nie 'n voorliefde het vir kos maak nie, maar nog steeds vullende, voedsame disse vir jou gesin wil voorberei, dan het ek die perfekte resep vir jou. Ons skop hom af met 'n beesreepie slaai met 'n kinkel. iBeef het my weeklikse beplanning maklik gemaak. Ek kon onder andere die beesreepies wat ek in hierdie resep gaan gebruik, alreeds bestel. En hulle lewer dit af by jou voordeur. Verskoon my net gou, ek dink hulle is hier. Kom kyk! Hoe gerieflik is dit? So hierdie beesreepies is gewoonlik lank vir verskillende geregte wat jy kan maak. Maar vir hierdie spesifieke resep kies ek om dit korter te sny. Hierdie beesreepies is 'n kilogram. So vanmiddag gaan ek 'n lekker slaai maak, maar dan is daar genoeg vir vanaand om 'n pregaral of 'n wrap te kan maak. Na die beesreepies gesny is, hou ek daarvan om sout en peper by te voeg en ek geur dit met balsamiese asyn. Jy kan natuurlik enige geur byvoeg waarvan jy hou. Sny die eie, braai dit, knoffel saam met die sampioene en laaste braai ons die beesreepies oor warm hitte. Nadat die beesreepies gaar gebraai is, haal ons dit af van die hitte en ons sit dit eenkant om af te koel. Daarna blancheer jy boontjies en spoel dit af in koue water. Sit dit eenkant. En dan voeg die res van die slaai se bestanddele in 'n mooi glasbak saam. Vir die ekstra lekker sit ek roomkaasballetjies by. Om die slaai af te rond het ons 'n lekker maklike slaaisous, eweveel majonees en volroom yoghurt en geur volgens jou smaak. Ek hou daarvan om sout en peper en timie by te sit. Laastens gooi ek 'n bietjie saad oor om alles bymekaar te bring. Vir so 'n bietjie liefde kan jy suurlemoensap bysit. So maklik soos dit. Nou wag ek net vir my gaste om te kom. Sien jou by die volgende kuier.